Hallo en welkom bij nog een episode van Wat Je Waar Krijg. Mijn naam is Rian en ek skakel kan van die huis af, want het is lockdown nog steeds. Amper klaar, amper heel vier en dan hopelijk gaan dinge begin beter raak, maar ons sal sien wat gebeur. Vrienden, ons is bezig met een klein kort mini-reeks oor wanneer God jou roep. Ons kyk na Genesis 22, na Abraham en hoe hy gereageer het toe God hom geroep het en hom op die proef gestel het. As jy die vorige boodskappe gemis het, vir ek graag aanmoedig om dit te gaan luister. Ek gaan nou vinnig in die recap ook gee vir die van julle wat nie die ander video's wil gaan kyk nie. Ok, so, wanneer God jou roep, Genesis 22, ek gaan vinnig al deur haar klop. God het geroep Abraham en hy het geantwoord, hier is ek. So die eerste gedeelte is, wanneer God jou roep, nummer 1, wees gereed. Wees gereed om te reageer, wees gereed om te sê, Here, hier is ek, steek hand in jou kop, wees gereed om gewillig te wees. En bruikbaar te wees die Here, wees gereed om sy diensknegt te wees. Die tweede gedeelte was, doen dit gauw. Wanneer God jou roep, doen dit gauw. Begin onmiddellik, antwoord dadelijk ja, voer onmiddellik die opdracht uit, moenie uitstel nie, moenie dit los vir later nie, moenie een ompad soek nie, doen dit nou. Doe God vir Abraham roep en sê, Abraham, offer jou seun vir my op, by die bergstreeks Moria, gee hom vir my as een offerlam. Abraham het vroeg die volgende morgen sy donkie opgesaal, hout gevat, sy seun gevat, twee slawe en hy het vertrek. Vroeg die volgende oggend, nie volgende week nie, nie eers oor 'n jaar, nie later nie, Here, wanneer ek lus het nie. Hy het dadelik vroeg die volgende oggend na 'n nagrus het hy opgestaan en die werke doen wat die Here van hom verwag. Die derde gedeelte wat ek gister oor gepraat het was gewees, Abraham, wanneer God ons roep, wees getrou. Wees getrou teenoor Godse opdrag en sit jou vertroue in Here. Abraham moet sy seun gegee het as 'n offerlam. Dis 'n groot opoffering om te maak en toe sy seun van vra, "Pa, waar is die offerlam? Ons aan God aanbid." Toe sê hy, "My seun, God sal voorsien. God sal sy eie offerlam voorsien." Voordat hy berg opgegaan het, toe sê hy vir sy slawe, "Wag hierso, ek en die seun gaan God aanbid en ons sal weer terug wees." Hy sê ons sal weer terug wees. Terwyl die opdrag wat hy daar bo op die berg moet gedoen is om sy seun op te offer daar bo. So Abraham het nog steeds vertroue gehad dat die Here voorsiening gaan maak, one way or another. Nou, die vierde punt van vandag, en dit is, wanneer God jou roep, wees gedetermineerd. Sjoe, Tom Johan sal nou so trots wees op die anglicisme van die woord, denk ek. Is gedetermineerd die regte woord? Ek weet nie, maar ek hou van die woord gedetermineerd. Wees gedetermineerd, doen het met ywer, druk deur tot die einde toe. Ok, kom ons kyk, Genesis 22 vanaf vers 9. So, Abraham sê vir sy seun, God sal sy eie offerlam voorsien. Nou lees ons verder in vers 9. Toe hulle aankom by die plek wat God vir Abraham aangewys het, het Abraham daar 'n altaar gebou. Hy het die hout reg gesit en sy seun Isak vastgebind. En hy het sy seun op die altaar neergesit bo op die hout. Net toe Abraham die mes vat om sy seun te slag, roep die engel van die Here uit die hemel na hom, "Abraham, Abraham." En hy antwoord, "Hier is ek," weer eens gereed om te luister. En toe sê God, "Los jou seun, moenie iets aan hom doen nie. Nou weet ek dat jy my dien. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun aan my te offer nie." Toe Abraham weer kyk, sien hy agter hom 'n skaapram wat aan sy horings in 'n bos vasgevang is. Hy die ram gaan vat en hom in die plek van sy seun as brandoffer geoffer. Toe noem Abraham die plek die Here voorsien. En daar word nou nog gesê, op die berg van die Here word voorsien. Vriende, Abraham word getoets om sy seun vir die Here te gee. Abraham sit sy vertroue in die Here en hy vertrou en hy glo dat die Here gaan voorsien. Maar hy druk deur tot die einde toe. Hy stop nie op 'n plek en sê, "Oké Here, ek het nou tot hier gekom, gaan en of my nog 'n bietjie voorsiening gee nie, waar is die voorsiening nie?" Nee, hy hou aan en hy druk deur tot die einde toe. Verbeel jy vir 'n oomblik, hier is Abraham. Hy stap op die berg, hy kom bo. Nou, soos hy 'n berg klim, nou sê vir homself, "Ek moet my seun gee vir die Here. Ek moet my seun vir die Here gee, maar die Here gaan voorsien, die Here gaan voorsien, die Here gaan voorsien." Hy kom bo, hy begin die altaar bou. Hy bou nie die altaar klaar en stop en sê, "Oké, waar is die voorsiening nou nie?" Nee, wat doen hy? Hy pak die hout. Terwyl hy die hout pak, wat is agter in sy kop? "Die Here gaan voorsien. Ek gaan my seun vir die Here gee, maar die Here gaan voorsien. Ek gaan my seun vir die Here gee, maar die Here gaan voorsien." Wat doen hy?
Hy vat sy seun, hy maak sy seun vast, hy bind hom vast, en sit hom bo op die altaar neer. Stop hy? Nee, hy doen nie, hy stop nie. Hy stop nie, hy hou aan om die opdrag van God uit te voer. Terwyl hy vertrou die Here vir hom 'n uitweg gaan gee, terwyl hy vertrou die Here gaan voorsien, hy laat nie toe dat daai hoop en daai vertroue in die Here hom van stryd bring om die opdrag wat die Here vir hom gegee het uit te voer nie. Daai roeping wat die Here vir hom gegee het, hy laat dit nie van stryd nie. Hy stop nie om eers te kyk of hy dalk nog iets meer kan kry nie. Hy weet wat die opdrag is. Hy weet wat die roeping is. Gee seun vir my as 'n offer. En hy hou aan daarmee. En wat doen hy? Toe hy mes vat, ek verbeel my hoe Abraham hy mes vat, hy tel hy messe op en hy moet nou sy seun slag. En net op die heel laaste nippertjie voordat hy sy seun met die mes sny, roep God uit die hemel uit en sê, stop! Stop! Ek kan sien, jy is getrou. Ek kan sien dat jy regtig my lief het. Ek kan sien dat jy jou seun werklik vir my sou opgeoffer het. Moet nie my seer maak nie, daar is 'n lam in die bos, of 'n ram in die bos. Vriende, dit is wat beteken om gedetermineerd te wees. Dit beteken om selfs tot op die laaste nippertjie deur te druk, om gehoorsaam te wees aan God, om gehoorsaam te wees in die roeping wat die Here dalk op jou lewe geplaas het, wat hy op ons lewens geplaas het, die universele roeping om disippels te maak, om te evangeliseer, om deur te druk in moeilike omstandighede, om deur te druk tot op die nippertjie en nie een keer te stop en op te gee nie, maar om aan te hou, om te weet, ons vertroue is in die Here en hy gaan voorsien, one way or another, op sy tyd, soos hy wil. Vriende, wanneer God jou roep, wees gedetermineerd om deur te druk tot die einde toe, om nie op te gee nie, nie verskonings te maak nie, maar om so getrou te wees teenoor die Here, om gehoorsaam te wees teenoor die Here, dat jy sal deur druk, net soos Abraham, tot op die laaste punt, wat jy alles wat jy het, wat, dit is jou alles, om jou alles vir die Here te gee, om het op te offer vir die Here. En weet jy wat, al sou God hom nie gestop het nie, Abraham sou voorgegaan en hy sou hom doodgemaak het. Ek is seker daarvan. Die tekst laat ons geen ander indikasie dat hy sou gestop het nie. Abraham was besig om die opdrag uit te voer. Abraham was getrou gewees teen die Here. En as diensknegte van God, vriende, moet ek en jy getrou wees teen die Here. In elke situasie, in alle omstandighede, in alle verantwoordelikhede, in alle werk, waar ons is, ons moet getrou wees teenoor die Here. Dankie dat jy die laaste 4 dae saam ingeskakel het, waar ons kon gesels oor die 3 onderwerpe, wanneer God jou roep, onthou, wees gereed, wees gehoorsaam. Doen dit nou, doen dit gou, moenie uitstel nie. Wees getrou om jou opdrag uit te voer, en wees gedetermineerd, druk deur tot jou einde toe. God sal voorsien. Hy beloof dit in sy woord, en ek glo dit 100% met my hele hart, God sal voorsien. Kom ons sluit die oë. Vader, ek wil vir jy dankie sê dat in die tekst wat ons gelees het oor Abraham, wat ons kon sien, dat jy het Abraham getoets, en dankie vir sy geloof, Vader, dankie vir sy getrouheid, dat ons daarna kan kyk en ons daarvan kan leer, Here, en Here, daai voorbeeld wat Abraham vir ons stel, mag ons daarna kyk, Here, en mag ons ook strewe om so getrou teenoor U te wees, soos Abraham is, Here, selfs die moeilike omstandighede, selfs wanneer U alles van hom vra, U vra alles van Abraham, sy hele lewe is sy seun, en hy sê, Here, ek sal vir U gee, en Vader, as ek aan my eie lewe kyk, Vader, ek wil my hele lewe behoort aan U, en Here, mag almal wat aan die video kyk, ook in die selfde posiesie wees, Vader, so lief is vir U, so getrou is teenoor U, Vader, dat maak saak wat in hulle lewe gebeur nie, maak saak wat U van ons roep of van ons verwag nie, Here, dat ons kan weet, Here, ons is gewillig om alles wat ons het vir U te gee, Here, want vir ons is dit, daar is niks belangriker in die wêreld, as om U te dien en gehoorsaam te wees teenoor U, Vader. Dankie, Vader, vir U goedheid, dankie vir U getrouheid, en dankie dat ons kan weet, U voorsien vir ons, net soos U vir Abraham voorsien, Vader, weet ons, U kan vir ons ook voorsien. Selfs die moeilikste omstandighede, help ons om altyd deur te druk tot die einde toe en nooit op te hou en op te gee nie. Amen. Amen. Vriende, dankie dat jy saam ingeskakel het. Mag jy 'n geseënde dag verder hê. En ja, ek hoop dit gaan goed met jou. En asseblief, jy is altyd welkom om kontak te maak. Los paar comments onder in die boodskap of kontak my by watjywaarke@gmail.com. Deere seën, tot ziens. As jy van die boodskap gehou het,
Like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Tot ziens.